Toby. En die Bybel maak melding met die man wat op die mat gelê het, dat sy vier vriende het hom gedra. Hulle het alles in hulle vermoë gedoen om hom te neem na Jesus toe. Het hang af wie vir jou dra terwyl sy daar in jou omstandighede bevind is. Ja, baie belangrik. Daai mense was determined. Ja, hulle het nie geworry oor hom wat daar lê en complain. Hulle het vir hulle gesê, Julle kan nie vir my vat na Jesus toe nie. Nee, ek het nou nog daai een. Hy lê op die mat en skel. Hy het probeer, hulle het een Sy het vir jou een kyk gegee, toe sê hulle, nou vat ons hom. Nou vat ons hom na Jesus toe. Nou vat ons hom. Hy lê en complain hier op die mat. Ja, ek het net 'n hoek gevat. Weet jy, hy nog die Dit is wat dit sê. Hulle het alles gedoen in hulle vermoë om hom af te sak. Of hy nou teen die prikkels geskop het, mense gesê het wie is toe by bly vir sy ding wat hy op my mat lê. Daai vriende van hy man het vir hom gedra, man. Hulle sê, jy, ons luister nie na die duiwel nie. Kom ons vat hom. Hy kan klaar vir homself niks doen nie. Hy wil hy baie Ja, hy kan klaar vir hom niks doen nie. Kyk nou weer, kyk hoe lê hy is, weet jy nie, het 'n reeraanval. Wie is dit nou weer? Wie het hom nou weer seer gemaak? Sy dra vir hom, man. Dit is wat sy is, dat sy 'n kind van God is, man. Dit sê vir die Hy's klomp. vasbeslote. Dis waarom sê die woord van die koninkryk Gemaak. bestaan nie uit die praatjies nie, man. Bestaan uit krag. Jy moet wys, man, ons tel vir jou op. Kry vir jou regte mense wat vir jou kom optel, man. Nie mense wat ook nog kon staan en vir jou laat luister om die man lig het opsit en weer nee. Nee, ons dink maar ons kan nie vir hom vat nie. Gee hom maar nog van hy medisyne sodat sy pyn ook kom. Neem hom na Jesus toe, man. Huh? Dit is die vriende waarmee ek vir my verseldig. As ek so kyk, dan sien ek die is manne wat vir my sal optel. Wat vir my kan, hulle sal my dra, man. Want dit is wie ek is. Ek wil gedra wees. Die dag as ek sien wat dinge gaan moeilik, want ek kan iemand dra. Ek tel jou sommer alleen met hy man op, pas sleep ek jou. Dat Jesus toe, ek neem jou nêrens anders nie. Nou nog vir ons die kos gaan hier draai af hier. Gou hier na mamma, weet jy wie toe nie. Wat doen? Stof. Plofstof. Nee, man. Mense se mindset moet regkom. Huh? Hy moet regkom en begin nou wys raak. En dis waarom die woord sê, bewaak jou hart. Waar die dinge. Want is daarin wat al die verderflike dinge ontstaan en dit lei jou soontoe.